my. Oh, jy maak my knieë lam. Het julle daai meisie gesien? Yes. My hart klop chocolates, papi. Ja, my knieë lam. Ja, nee, daai skap was stupid. Ek is op pad hiernatoe. Ek like van chop, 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 chop. Hallo, my naam is Basjan. Ek het my nommer verloor. Kan ek dalk joune kry? Praat jy met stadsjakies? Ek soek 'n boerseun. Mooi, mooi, mooi. Basjan, my maat, wat is fout? Ek sit vanaand deel aand nou al hier en dink oor wat is fout met 'n stadsjakie? My maat, gaan jou môre plaas toe vat, dan wys ek jou wat fout. Nou, jy beter. Hier op my stoep raak dinge pure plaas. Die honde wat huil, die konsertina wat raas. Ah, sy. Hey Ricky, daar's lekker dinge daar buite. Soos daai dames met die kuite. Ek het alles wat ek wil hê, met my vroutjie wat langs my lê. Maar in die pubs en die clubs is waar die aksie wag en op die hoek van die straat is waar my Mustang staan. Ons dans sommer in die skuur, in die stad is brandewyn te duur. Maar die plaas is stil. Maar is lekker, Jy moet koeie melk maar is lekker. en daar's nie Uber nie. Check my trekker. Maar ek like die konsertina. Ja, die girls like it ook. Almal like van 'n boer. Nou Rietjie, ek voel nou soos 'n boereseun. Nee, my maat, ek dink jy kort nog so 'n bietjie. Kom weet, wat op? Maar gewoon, Basjan. Rikus, wat soek julle? Nee, oom, my vriend kort bietjie hulp met 'n meisie. En ek het nog gedink om oom se storie te vertel sal dalk bietjie help. Nou laat ek my storie vir julle vertel. Ek het jarelang geboer buite Rustenburg, toe vat die bliksemse regering my plaasie terug. Van 'n uitsig oor die bosveld en 'n reuse skuur tot 'n erfie met 'n tuintjie en 'n 6 voet muur. Opgestaan in die oggend met 'n haan wat kraai, nou word ek wakker met my buurman wat nog steeds braai. Dit is 3 uur in die oggend en my kop bly klop op die maat van die musiek en die chops en dop. O, help my, die karre raas vroeg. Die gedurige gedruis maak my oë so moeg. En die sterrelose hemel laat my so terugdink aan die aandster, die suidekruis, die drie susters. Wat kan ek dan nou doen om myself meer na 'n boerseun te laat lyk? My seun, 'n meisie gee baie om oor die voorkoms. Eers ding wat jy kan doen is verander jou klere drag. Rikus, ek gaan jou stuur na twee tannies op die dorp wat julle twee sal uithelp om hom reg te kry. Baie dankie, oom. Hallo Tannie, ek het Tannie se nommer gekry by oom Piet. Ek wil graag hoor of Tannie my kan help om meer soos 'n boer te laat aantrek en soos 'n boer te laat lyk. Ja, ek bly hier so by die Duikerkoshuis. Asai, baie dankie Tannie. Ek het die perfekte idee. Kom kyk wat het jy. Goed. Die hemp. Definitief die broek. Die belt en die skoene. En ja, natuurlik die hoed. Hi Tannie, ja, ek het Tannie gesê die witrok gaan beter werk, maar ekskuus Tannie, ek's nou by Tannie. Hallo Tannie. Nou ja, Ek is gestuur hiernatoe om net goedkeuring te kry vir hierdie outfit vir die Afroformeersokkie wat ons hou. Nee, daai outfit gaan nou nie werk vir 'n sokkie. Kan ek jou gou stoor toe vat en dan wys ek jou gou van. Okay. Hallo. Hierdie gaan die poppe se koppe laat draai. Van die stad af sê hy. Nee, maar jy het maar 'n goeie werk gedoen, maar hy het nog gekom vir hierdie sokkie ding. En hier is hy nou. Okay, ek praat nou weer met jou. Stap dan. Basjan, dit lyk reg. Is jy reg daarvoor? Ek voel reg. Dis reg, my seun. Geniet dit en veilig wees. Wat is jou probleem? Wel, hoekom? Waarom? Kyk, ek het so nou die aand het ek so ordentlike beeldskone meisie gesien. Hoorie, jy hoef niks meer te sê nie. Ons sal dit nou reg kry. Volg net vir my, volg net vir my. Ek begin by die besem. Ja. Nou jou so vas, ons gaan weer, maar nou sit dit daar. So, skouer hier vas. Dan begin jy te stop. Kom. Het jy weer? So, jy sê ek moet hom so vas. Ja. En dan? En dan moet jy sokkie, my man. Nou, hoe sokkie? Skuif jou voete vorentoe. Ja. Net so. En nou jy 'n bietjie ritme in jou heupe kry. Nee, maar jy na my toe draai. Ah, na jou toe. Oh, ek het kyk, kom vir my, kom vir my. Kom vir my. Nee, hou nie, dis nou nie, dis nie. Kyk, so reg. Hoewel ek vra nie veel. Middag oom. Middag. Ek is Basha oom. Ek is Gideon, hier is my vrou Hester. Waarom help? Ek wil net graag vir oom kom vra of ek toestemming kan vra vir oom se dogter se naam. Jong Basjan, jy moet jouself eens bietjie bewys. Miskien jy moet eens bietjie op die plaas vat. Kyk, dis is waardig. Ek is gereed. Gee my 'n 250. Wat loop op whisky? En 'n 308 geweer wat nie kan mis nie. Backflate en boksgitaar. Right seun, wat is hierdie? Hy is geweer oom. Nee, dis Cornelius. Skiet dat ek sien. Nee, so om, daar is hy, so. Nou mik jy dit, kyk nou daai gaatjie, hulle moet oplyn. Mik daar en skiet dat ek sien. Ja man oom, oh, dit moet nou mense nee, dis hoe jy skiet, dis hoe jy skiet en dat ek kom dit gaan bel. Rivier waar ek die babers kan lok. Gee my 'n 250. Wat loop op whisky? En 'n 308 geweer wat nie kan. Jong, luister Basjan, ek het my vrou het ons gevra, ons voel jy het jouself moet bewys en ons voel dat ons vir jou ons toestemming gee om te gaan. Ek sê, baie dankie oom. Op hierdie 40 pad ry hulle 110. Hoor, dan gaan hulle nie so kyk hier my. Ja, nee. Stop hier kom met rand net. Maar sê meneer, kan ek jou registrasie en lisensie kry? Ek het ongelukkig nie een nie. Nee maar meneer, dan spring jy moet nie weer so en ry onbeskof nie. Ek sou dis bietjie haastig oom. Ja, maar waartoe is jy heen? Ek sou pad na Afriforum Heerse sokkie toe. Maar wat het jy die sokkie gaan maak? Jy so ry. Daar is so 'n baie mooi girl wat my knie lam maak. Girl of meer van 'n boese meisie. 'n Boese meisie. Dan sê hy, maar meneer, dankie dat jy geniet. En dis die laaste keer dat jy gaan waarsku, maar asseblief, pas hierdie motor en fiets van jou, want so ding gaan nooit enig vrou kry nie. Lekker. Dankie meneer. Basjan was 'n stadsjop, 'n boerseun van die Kaap. Sandra was van die platteland, van 'n plaas naby de Aar. Basjan het al probeer om haar hart te steel, maar Sandra soek net boerseun en wou van jou niks weet. Basjan gryp toe sy gitaar en begin daar iets speel. Hy trek haar los en begin toe sy liefdeslied te deel. As dit 'n boer is wat jy soek, is dit 'n boer wat ek sal wees. Met John Deere trekker sal ek ry met kakie tot my knieë. My pere is gesond en my damme is nooit leeg. As dit boer is wat jy soek, is dit 'n boer wat ek sal wees. Sandra, dink ek nou vir jou boer genoeg om jou nommer te kry. Basjan, jy het jouself bewys om 'n boerseun te wees.